Ek lees nou die dag 'n wonderlike ding. Matisse het gesê: Daar sal altyd blomme wees vir die wat dit wil sien. Wie en ek loop nou al met die gedagte seker vir 'n week rond. En ek sien dit so aan die mense om my. Hoor hoe mooi praat die kokkewiet daar onder in die veld en ek het nou net 'n man hoor, die manne maak skaap by mekaar. So die ko, ko wat julle hoor, daar's een. Bring die manne nou die skaap van die berg af, maar ek is nou by Matthys. En by die kokkewiet het my nou in die rede geval. Matthys wat gesê het, die mense wat blomme wil sien, sal dit altyd sien. En ek kyk so om my na mense, en die wat net dooie blomme sien, die wat net die plant sien, wat sien, oh, hierdie plant is seker amper dood, maar hy sien nie die blom nie, het 'n hele ander uitkyk op die lewe. Want as jou uitkyk is, dat jy gaan kyk waar jy blomme sien, gaan jy op 'n swaar plek nog altyd blomme sien. Want dis 'n ingesteldheid. Dis iets waarmee jy na die lewe kyk. En as ons by daai beginplek kan begin. Daar kom die skape. Nou, o, dis my so mooi geluid julle. Nou bly val ek myself in die rede met die skape. Maar as ons nou by 'n mooi plek kan wil begin. Dat jou instelling is dat jy elke dag sal uitgaan om blomme te sien. En as daar nou regtig die dag nie enkele iets om jou is wat die skoonheid van 'n blom het nie, dat jy sal binne toe gaan en in jou binnelandskap daai blom sal sien. Baie keer is dit 'n blom wat uit swaar kry uitgelyk het of hy dood gegaan het, maar hy het weer opgestaan en hy het weer geblom. Nou na die wonderlike reën wat ons gehad het. En as ek dink hoe benoud ek geraak het hier toe dit so droog geraak het. Hier is omtrent nie 'n bossie in die veld wat nie 'n blommetjie uitgestoot het nie. Wat nie die dankbaarheid gewys het nie, wat nie saam met my hart echo aan hierdie dankbaarheid nie. En dit gaan nou my uitdaging wees, want dit gaan weer droog word later hierdie jaar. Dat al is daar nie 'n enkele blom in die veld nie. Alles is asfaal, van asfaal na swart toe, dat ek altyd sal loop met die belofte van 'n blom. Dat ek die blom gaan soek, dat ek nie vasval hier in die modder van waar niks is nie. Want 'n blom hoef nie noodwendig in 'n fisiese blom te wees nie. Dit kan iets in jou wees wat begin blom. Of iets wat jy in iemand anders sien blom. Want as jy daai ingesteldheid het, dan sal jy altyd met sagte oë na mense kyk. Met die hoop dat ons almal sal blom. En teen die tyd dat jy nou regtig 'n blommetjie het, dan loop staan jy by een wat jy sien wat blom. Jy hoef nie raad te kry nie. Daai een se blom kan jou net inspireer. So hierdie herfs, soos hy saggies nader kom en ons regmaak om te begin hiberneer, gaan ek my werk maak om blomme te sien. En hier langs my hoor ek nou hoe koue wors hond 'n been. En dis ook 'n soort blom. Dis ook 'n soort skoonheid. Hulle lê nou hier om my terwyl ek vir julle vertel van die blomme. En nou wys hulle lekker samesyn en hulle gerieflike gevoelentes rondom ons. Hy kou nou 'n been, dis nou ou Filipe wat dit doen. En daar blom my hart sommer net daar. So gaan soek die blomme julle. Oral waar jy kyk, gaan jy 'n blom sien.